Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons met ons oggend oordenking tye saam. Ons kyk na die woorde van Jesus hier in Johannes 14. Vanaf vers 23 af wil ek vandag saam met jou hanteer. Hy sê Jesus antwoord toe: "Wel Judas, die saak staan so. Daar is twee soorte mense. Die mense wat my liefhet en die mense wat niks met my te doen wil hê nie." Hierdie sêding van Jesus is vandag baie ongewild. Kom ek sê hoekom? Jesus praat van wit en swart. Daar is nie 'n grys area nie. Ons leef in 'n moderne tyd waar almal praat van hierdie dualisme, hierdie grys area, hierdie tussenfases. Jesus sê die wêreld werk nie regtig so nie. Jy's of in of uit. Jy's of vir my of jy's teen my. Jy's of lief vir my of jy wil niks met my te doen hê nie. Ons verkies eerder, dis nie dat ek niks met u wil doen nie, dis net 'n paar goedjies wil ek oor beheer hou en ander goedjies is ek lief vir u en party goedjies is ek baas, ander goedjies kan u oor praat. Jesus sê die wêreld, die lewe is eintlik nie so nie. Dis of in of uit. Dis of luister of nie luister. Dis of lief of niks. Ek dink ek en jy word uitgedaag vandag. Is ons in of uit? Is ons lief of nie? Is ons by of deel of staan ons een kant? Daar is nie hierdie tussentyd nie. Hier is nie die sypaadjie nie. Jy's of in die goeie grond of jy's op die slegte grond. So mag hierdie woorde jou 'n bietjie uitdaag vandag. Net in Jesus se woordeskat, daar's net twee paaie, in of uit. Daar's nie hierdie baie paaie soos waarvan ons praat nie. Daar's nie hierdie middelweg, hierdie grys pad nie. In of uit. Mag dit jou uitdaag. Mag jy vandag heeldag dink, is ek in of uit? Is ek lief of niks? Is ek alles of niks? Waar's ek? Is ek in of uit? Kom ek en jy dink daaroor en kom ek en jy bid nou saam. Hemelse Vader, hierdie woorde van Jesus is regtig moeilik. Ons leef in 'n tydstip waar ons dink ons het ruimte, ons het spasie. Ons het opsies, ons het vlakke van in of uit. Maar in Jesus se woordeskat, dis alles of niks. Dis lief of haat. Here, mag ons hart, mag ons binneste ons net vandag oortuig. Ek is in, ek's committed, ek is deel. Here, mag ons besluit, ek's 'n voluit volgeling van Jesus. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan en sien jou weer.